Jeremia 33 vers 3 sê: "Roep my aan en ek sal jou antwoord en jou bekend maak groot en ondeurgrondelike dinge wat jy nie weet nie." My vriend, as jy pas getroud is, dan dink ons mos altyd ons weet hoe om met mekaar te praat. Maar dit is eers na jare se saam wees dan begin ons verstaan wat gesê word as niemand 'n woord sê nie. Jy kom op daai punt waar sy niks hoef te sê nie. Net vir jou te kyk en dan weet jy, jy is in die moeilikheid. So my vriend, net so is dit ook in jou gebedsverhouding met Abba Vader. Eers met tyd, dan weet jy sommer dit is God wat met jou praat. Jy begin hom leer ken, die manier hoe hy met jou kommunikeer en deur wat hy vir jou sê. Jy begin hom intiem leer ken deur aanbidding elke dag, deur sy woord en deur gebed. Dis dan wanneer God met jou begin praat en jy goed ervaar wat ander nie normaalweg sal ervaar nie. Nie omdat hy nie wil hê hulle moet weet nie, maar omdat hulle hom nie so goed ken soos wat jy hom ken nie. Ek wil jou bemoedig met hierdie boodskapie vanmôre. Weet dat jy moet werk aan jou verhouding met God. Dit moet jou elke dag prioriteit wees om dieper te delf in jou verhouding met die Here. Abba Vader, baie dankie vir hierdie woord uit Jeremia 33 vers 3. Dankie Here dat ons dit vanoggend kan ter harte neem. Dankie Here dat ons weet dis net deur oefening, gebed, aanbidding dat ons U beter leer ken. En ons weet as ons U beter leer ken, dit gaan U vir ons dinge openbaar wat ander mense nie sommer sal sien nie. Dankie Here vir U liefde en U genade vir elkeen van ons. En Here, baie dankie vir hierdie kosbare verhouding wat ons met U kan hê. In Jesus se naam. Amen.